Levitikus hoofstuk 2. Indien iemand 'n graanoffer vir die Here wil bring, moet hy sorg dat dit van hoë gehalte fynmeel is. Hy moet ook olyfolie daaroor uitgiet, asook wierook byvoeg. Dan moet hy dit na die priesters, die seuns van Aaron, bring. Die priesters moet dan 'n handvol van hierdie fynmeel waarop daar olyfolie gegiet is, asook al die wierook op die altaar verbrand as 'n gedenkoffer en 'n geurende vuuroffer aan die Here. Die res van die graanoffer behoort aan Aaron en sy seuns. Dit moet as 'n baie heilige deel van die offer aan die Here beskou word. As jy 'n gebakte graanoffer bring, moet dit ongesuurde koeke wees wat met olyfolie gemeng is, of ongesuurde platkoeke wees wat met olyfolie gesmeer is. Alles van hoë gehalte fynmeel. Indien jou graanoffer graan is wat op die bakplaat gaar gemaak is, moet dit met olyfolie gemeng en ongesuurd wees. Alles van hoë gehalte fynmeel. Breek dit in krummels en giet olyfolie daarop uit. Dit is 'n graanoffer. Indien jy jou graanoffer in 'n pan voorberei, moet dit met olyfolie en hoë gehalte fynmeel wees. Dan moet jy die graanoffer na die priester toe neem wat dit na die altaar toe moet dra. Die priester moet dan 'n handvol daarvan neem as 'n gedenkoffer en dit op die altaar verbrand as 'n geurende vuuroffer aan die Here. Die res van die graanoffer behoort aan Aaron en sy seuns. Dit moet as 'n baie heilige deel van die offer aan die Here beskou word. 'n Graanoffer aan die Here moet altyd ongesuurd wees, want suurdeeg en heuning mag nooit as 'n vuuroffer aan die Here gebring word nie. Suurdeeg en heuning mag wel gebring word as deel van jou eerstelingeoffer, maar dit mag nooit op die altaar verbrand word as 'n geurende vuuroffer nie. Sorg dat jy altyd sout voeg by die graanoffers wat jy bring. Die sout van die verbond van jou God mag jy nooit uit jou graanoffers laat nie. Daar moet altyd sout wees by al die offers wat jy bring. Wanneer jy 'n graanoffer van eerstelinge bring, moet dit van gebreekte vars graankorrels wees wat oor die vuur gebraai is. Giet olyfolie daaroor uit en sit wierook by. Dit is 'n graanoffer. Die priester moet 'n handvol van die gebreekte koring en van die olyfolie, asook al die wierook as gedenkoffer op die altaar aan die brand steek. Dit is 'n geurende vuuroffer aan die Here.